Maarten en welkom bij Inside the Baobab Tree. Hallo! My naam is John en hierdie is my beste boezem buddy babybab, die nachthapie. Jij! Hoe gaat het vandaag, John? Oh, het gaat baie goed met mij. Hoe gaat het met jou, babybab? Oh, lekker, dankie. En Maarten, hoe gaat het met jullie? Wonderlik! Ek is so blij om dit te hoor. Oh, lieve aarde, amper vergeet ons om vir ou Baobab hallo te sê. Hallo ou Baobab, hoop regtig dit gaan goed vandag. Babybab, kom ons begin hierdie dag op 'n hoë noot. Bedoel jy met 'n liedjie? Kom ons sing 'n liedjie. Ek hou van lekker liedjies en dit was 'n lekker liedjie. Ja, papa, ja, dit was John. Ja. Maat, kan jy hierdie rympie vinnig sê? Sunny sê Sunny sal 7 sakke sout sleep. Jy kan? Okay, probeer. Amper, probeer nog 'n keer. Ja, goed so. Babybab, jou rympie moet sin maak. Moet ek jou help? Gou, asseblief. John, ek wil ook mooi oefen soos jy. Okay, reg so. Maat, julle kan dit ook by die huis oefen saam met ons. Is julle gereed? Gou, ek is op my merke, op my vlerke, gereed meneer, om te leer. Reg so, hier kom hy. Luister mooi. Sunny sê Sunny sal 7 sakke sout sleep. Sunny sal 7 sakke sout sleep. Wow, babybab, luister weer en sê dit stadig. Sunny sê Sunny sal 7 sakke sout sleep. Babybab, wees net geduldig. Oefening beteken jy kan stadig leer totdat jou klanke goed ken, dan kan jy so vinnig praat soos wat jy wil. As ek stadig oefen, sal dit regtig makliker gaan.
Ja, dit sal, baby Bab. Jy hoef nie haastig te wees nie. Jou brein moet ook eers 'n kans kry om te verstaan wat jy probeer sê. Oeh, sjoe! Maar my brein is dan so slim. Ek hoef nie stadig te gaan nie. John! Nou, miskien nie, maar gee jouself 'n kansie, want hierdie rympie kan 'n mens nogal mal maak. Ja, precies. 20 treine toe, terwyl treine toe... Baby Bab, jy het my nou skoon die mekaar. Het is tyd om te oefen, John. Voordat jou misgis vir 'n swaan. Oh, baby Bab, nou laat jy my dink. Weet jy, hoe lyk 'n swaan? Wow, ja, 'n swaan het 'n lang nek. Ja, ja. En 'n swaan swem in 'n dam rond. Ja, en wat daarvan? John, wat probeer jy vir my sê? Ek wil maar net sê, ek ken nog 'n rympie. Wow, nog een, joepie! Sê my! Yay! Reg, hier kom hy. 5, 10, 15, 20, swane. Soos ek swane ken, wil swane net swem. 5, 10, 15, 20 swane. 20 swane! Sjoe! Swane is pragtige voels! Ja, mooier as 20 treine wat toet in 'n tonnel. Ons gaan nog baie lekker speel en leer. Ek weet jy's mal oor speletjies, baby Bab. Niks fout daarmee nie, nee. Wow. Ag, dis reg so. Mat, ons gaan gou winkel toe, maar as ons terugkom, gaan ons lekker sing, lag en speel. O, ja! Bly daar, Mat, bly net daar. Welkom terug by Inside the Baobab Tree. Mat, julle kan maar weer klanke saam ons oefen. Ek moet my S-rympie regkry. John, stadig nou. OK, verseker. OK. Sunny sê Sunny sal 7 sakke sout sleep. 7 sakke sout sê Sunny sleep swaar. Ja, dit klink baie goed, John. Dit word makliker as jy dit oefen, baby Bab. Reg so, baby Bab. Sunny sê Sunny sal 7 sakke sout sleep. 7 sakke sout sleep swaar so waar. Perfek, John. Jy's 'n superster. Man, dis mos nou 'n goeie tyd vir 'n lekker storie. Of wat sê jy, baby Bab? Ja, ek stem saam, joepie. Alright, kom ons lees 'n lekker storie. Die storie vandag se naam is Popster. Dit is Dinsdag. Lebo kyk televisie saam met mamma en pappa. Hulle kyk 'n program met die naam van Popster. Hulle kyk dit elke Dinsdag aand. Baie kinders neem deel aan die program. Hulle hou almal daarvan om te sing en te dans. Lebo hou ook daarvan om te sing en dans. Ek wens ek kon aan die program deelneem, dink Lebo. Maandag na skool neem Lebo se pa haar vir sanglesse. Lebo leer om mooi te sing. Mevrou speel klavier terwyl Lebo sing. Elke maandag leer sy 'n nuwe liedjie. Lebo hou baie van haar sanglesse. Elke donderdag na skool neem Lebo se ma haar na haar danslesse. Sy leer om goed te dans. Lebo doen hip-hop. Die kinders dans saam met hulle juffrou. Lebo hou daarvan om nuwe dansies aan te leer. Sy is elke donderdag baie moeg na haar danslesse. Dans! Kyk daardie meisie, sê Lebo. Ek hou van haar manier van sing en dans. Sy het mooi klere en stewels aan. Ek wens ek kan op televisie sing en dans. Al is tyd om bed toe te gaan, sê mamma. O, kan ek asseblief nog 'n klein rukkie na die program kyk, vra Lebo. Ja, asseblief!
Nebo is so moeg dat sy voor die TV aan die slaap raak. Sy begin droom. In haar droom verskyn sy in popsterre. Ek is bly om in hierdie program te wees, dink Nebo. Kyk al die mense, hulle klap vir my hande. Nebo staan op die verhoog. Sy sing 'n liedjie wat sy in haar sanglesse geleer het. Sy sing sommer baie mooi. Sy gebruik 'n mikrofoon. 'N Bekende groep maak vir haar musiek. Nebo hou baie van die tromme en die gitaar. Sy is baie gelukkig. Daar is ander seuns en meisies saam met Nebo. Hulle dans en Nebo dans saam met hulle. Hulle doen almal hip-hop. Al die mense klap hande. Hulle is mal vir Nebo. Aarde. Alles doop skeef. Die seun wat die tromme speel vang van sy stoel af. Die tromme val bo op hom. Die musiekgroep hou op speel. Nebo hou op sing. Sy laat val haar mikrofoon. Dan val Nebo. Sy stamp haar kop en daar is 'n groot skeer in haar klere. Die ander kinders val ook en hulle val bo op haar. Hulle lê almal op die vloer. Die mense klap nie meer hande nie. Party van die mense jou hulle uit. Ander van hulle lag. Ek voel nie meer soos 'n popster nie, dink Nebo. Ag nee! Word wakker, Nebo, sê mama. Dis tyd om bed toe te gaan. Jy het aan die slaap geraak terwyl jy televisie gekyk het. Sjoe, mama, ek het gedroom ek is 'n popsterre, sê Nebo. Eers was die droom baie lekker, maar teen die einde was dit aaklig. Wat het aan die einde van die droom gebeur, vra pappa. Ek het op die verhoog geval en my kop gestamp. Die mense het nie daarvan gehou nie, sê Nebo. Ag, moet jou nie veel bekommer oor die popsterreprogram nie, sê pappa. Jy sal altyd my klein sterretjie wees. Die einde. Popsterretjie! Ja, was dit nou nie 'n lekker storie nie, baby bab? Ja. En ek hoop julle het dit ook geniet. Friends, let's play a game called Odd One Out. I'm going to show you some pictures and you must say which one doesn't go with the rest. Okay, let's start. Which is the odd one out? Ooh, is it this one? Ooh, or is it this one? Oh, how about this one? Yes! This one is the odd one out! Yay! Let's play again! Let's play one last time! Woohoo! Which is the odd one out? Is it this one? Oh! Is it this one? Or is it this one? Yes! Again! This one is the odd one out! For playing with me, friends. Ah ha ha! Twist my tail. Well, baby bab. Listen to that sweet percussive sound. Ta-ra-ta-ra! Knock-a-ti-knock! I wonder who it could be. Let's see who's at the door. Let's see who's at the door. Let's see who's at the door. Oh, hello, John. Hello, baby bab. Hello, friends. It's great to be with all of you here inside the baobab tree. Nolo, you stumbled in just at the right perfect moment. You know why? We were about to sing a song. Oh, it seemed like I have. Friends, the singing radio can play any song in the world. I wonder what we're going to sing today. Ah, hier is die perfekte liedjie. As jy 'n stoute kabouter is, as jy 'n stoute kabouter is, wat sê jy? Wat sê jy? Want ek is baie jammer. Ek is baie jammer. Vergewe my. Vergewe my. Want as jy 'n morsjors is, as jy 'n morsjors is, wat sê jy? Wat sê jy? Want ek is baie jammer. Ek is baie jammer. Vergewe my. Vergewe my.
Ek het groot hart, ek het 'n groot hart. Wys vir my, wys vir my. Ek is baie jammer, ek is baie jammer. Vergewe my, vergewe my. Let's sing again. What do you guys think? Yes, it's very appropriate right now. Sing saam, mamo. As jy 'n stoute kabouter is, as jy 'n stoute kabouter is, wat sê jy? Wat sê jy? Ek is baie jammer, ek is baie jammer. Vergewe my, vergewe my. Maar as jy 'n morsjors is, as jy 'n morsjors is, wat sê jy? Wat sê jy? Wel, ek is baie jammer, ek is baie jammer. Vergewe my, vergewe my. Ek het 'n groot hart, ek het 'n groot hart. Wys vir my, wys vir my. Ek is baie jammer, ek is baie jammer. Vergewe my, vergewe my. Forgiveness stretches your heartstrings, huh? Woohoo! So there's more space for love, baby Bab. Well, it's time for me to go now. It was great seeing you guys. We're gonna miss you. Goodbye. Bye. Bye. Bye, guys. Bye. Bye. Vergewe my. Vergewe my. Hello, Mats, and welcome terug. Ons het vanoggend oor die nommer 20 gepraat. Kom ons tel saam, maats. Is jy gereed? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 en 20. Asseblief, John, wys ons. Reg. 5 10 vingers plus 5 tone maak 15 en nog 5 tone maak die nommer 20. 5 10 15 20. Knap gedaan, baby Bab. Natuurlik kan ons. Die een van die swaan, asseblief. O, daai een. Ons kan hom doen, verseker. En ek sal hom vir jou stadig sê, baby Bab. Reg, is jy gereed? 1 5 10 15 20 swane, swane, swane. Soos ek swane ken, wil swane net swem. 5 10, 15, 20, swane, swane, swane. Wel, baby Bab en Mats by die huis, ons tydjie saam is amper verby. Ag nee. Ek hoop julle het vandag se storie en kunsttyd sommer baie geniet. Maar nou moet ons eers totsiens sê. Ons sien julle almal weer binnekort. Ha? Jy beloof, John? Oh, baby Bab, ek beloof. Voor jou ook en uitveer kuier ons weer lekker saam met al die maats by die huis. Tot 'n volgende keer. Okay. Sien vir jou en jou en jou. Later. Totsiens. MUZIEK
Vandaag in Inside the Biobab 3 het ons twee rympies geleerd. Een van die S-klank en een van 20 zwanen. Ons het toe geleer hoe om tot 20 te tel. Toe keier ons een rikkie saam met Nola en het een lekker liedje gesing. Ons sal weer binnenkort terug wees. Tot de volgende keer, maat. Sien julle gauw weer. Tot ziens. Tot ziens.